Hey Bakkies, hoe gaan dit daar? Ag, daar was al beter dae, swaar. Nou dan so. Man, ek staan nou al jare hier, ongebruik. Ja nee. Waar is daai lekker ou dae van padkos? Waar inderdaad. Hierso. Padkos is een van vele seksies in Landbou Weekblad se Landbou Boerekos tydskrif. Ons loer vandag agter die blaaie na 'n buitelug fotosessie vir die boek en stop langs die pad by De Grendel Stoet in die Wes-Kaap saam met Arina Du Plessis, ons kosredakteur. Kom kyk. Ons neem vandag 'n paar padkosmodelle af soos vetkoek, boereworspastye, Chakalaka muffins, sjokoladebruintjies en lekker beskuit. Nou vir die beste padkosfotosessie, roer net een blink familiemotor by en een pragtige familie. En daar het jy dit. Deel van ons padkosspyskaart is vetkoeke. Ons is nou besig om die foto op te stel om die stil te neem wat in die tydskrif gaan kom. Maar omdat dit vandag so 'n winderige dag is, moet ons omtrent alles vasplak, anders waai ons lappe en ons bak weg. Na die vetkoek kry die ander resepte ook elk sy beurt. 'n Voldag fotosessie is harde werk en dit kan baie lank raak en modelle moet ook hulle kragte opbou. Ja nee, kos is mos nie net vir kyk nie. En ons padkosmodelgesin is net die kandidate om hierdie welverdiende padkosfees te geniet. Die vetkoeke is opgestel teen 'n mooi hoek. Die koffiebekers is daar, ons wag net vir ons koffie. En dan gaan ons die finale foto doen vir die boek. Daar sy. Die wenfoto's is gemerk vir Landbou Boerekos en al wat dan nog oorbly is netjies opruim voordat ons trommeldik weer die lang pad aandurf. Deksels, ek voel nou so gebruik. Praat jy?